Hallo julle, shout out vir die Daily Disappointment op Facebook. Luister hier, luister hier. Ek het al baie kak in my lewe gesien, maar die kak. Waarmee is julle besig? Sê gou vir my, wag gou. Waarmee is julle besig? Luister hier, wag. Kom ek kyk of ek 'n beter foto het. Wag. Okay, hierdie een is beter. Okay. Story time met Friskie Mariski. Okay, julle. So ek het al in my lewe 'n paar mock-ups gesien van 'n tydskrif. Kyns, vir die van julle wat my ken, ek het daar gewerk. En daar was hierdie tradisie dat wanneer die mense weggaan, dan maak hulle vir jou jou eie, nee? En dan sit hulle allerhande grappietjies en wat en soos like om jou journey daar uit te beeld. Soos asof die hele magazine oor jou is. Maar luister hier, ek het al baie goed in my lewe gesien. I've seen creativity, maar jy sien, julle, het voel eintlik 'n shame of ek hierdie in Afrikaans moet doen, want die Engelse mense kan net nie by baat. Maar okay. Ek het gedink, let's discuss the cover saam. Okay. Eers het ek die sien, toe dog ek is reg een. Hoe kry ek myself hier weg? Daar's hy. Daar's hy. Hey toe, het 'n potato, hier is ek weer. So die eerste probleem is die obvious spelfout. Dis waar ek agtergekom het, is net 'n grappie. Okay, maar nou kom ons discuss asof die serieus is. Baas sweetpak glo van wasgoedlyn afgesteel. Viljoen verskyn in sy pak. Ai, 10 uit 10, 10 uit 10. Daai is die hoofstorie. Daai is die hoofstorie. Gewoonlik is die groot storie die hoofstorie. Okay, dan. Wie het hierdie kak uitgedink? Weet jy wat my gunsteling een is? Daai een. Daai een. Wag, hoor, eksklusief. Ek verkies huisarrest. Ek mis my sitkamer. Okay, alle grappies op 'n stokkie. I'm back. Okay, kyk hier onder. Dan, hier onder het ons Baas Sweetpa laaste gesien op die wasgoedlyn. Hoekom is julle so funny? Hoekom? Hoekom? Wees eerlik. Hoekom? Okay. Okay, ons gaan aan, ons gaan aan. Okay, dan onder hier het ons mode en styl. Hoe om na jare weer 'n pak te dra. Wenke van die kenner. Love it. Okay, moving on. Wat staan daar? Die hofsaal. Dis die eerste keer in jare dat ons hom in iets anders sien. Dis nou nie jare nie, okay? Onthou, Piet was gearresteer in Amerika in Maart. Toe kies hy om terug te kom Suid-Afrika toe. Via deportation. Is deportation? Nee. Toe hy hier land, ironies genoeg julle, op my verjaarsdag. Ek verjaar 16 Junie. Maar anyways, so toe hy hier land om 16 Junie, kablamo. Kablamo is hy gearresteer, Junie. So is Junie, Julie, okay. En nou, so tegnies is hy nou maar net 2 maande, 2,5 maande in hierdie swemvak. Jy check? Okay, anyways, kom ons gaan aan, kom ons gaan aan, dis te fun. Okay. Hoekom? Kyk hier. Bonus, gratis sunlight monster. You are killing me with this again. Dan kom ons kyk gou daar. Binne. Die een is perfek. Chef's kiss. Chef's kiss. Binne. Facebook spelers reeds op die toneel. En julle weet, social media, social media. Anyways. En dan, last but not least, Arno Greefs eksklusief. In my donkerste jaar ontsnap ek uit die kloue van die dobbelduiwel. That is obviously unrelated. Anyways julle, dit was my stukkie genot. Ek hoop julle geniet hierdie een. Love julle. Shout out vir die Daily Disappointment. Chef's kiss, 10 uit 10. Bye.